Hartlik goeiemôre, mag die hierdie baie ryklik seën as sy wonderlike doel in die hart en lewe ook so bereik. Nou liewe vriende, die Pied Kingfisher is die enigste een wat swart en wit is van al die kingfishers. Verder is die Pied Kingfisher ook die grootste voël wat in die lug fladder of op een plek bly, kan ek nou maar sê hover en daarso bly en dan sy prooi ook so te vang dan. Dan word hulle nogal kom hulle wyd voor in Afrika en in Asië en die mannetjies het 'n dubbele swart band oor die keel dan ook wat hom dan onderskei van die wyfie dan ook. In Matteus 11 vers 29 lees ons: Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. En liewe vriende, wat 'n wonderlike uitnodiging wat die Here in sy woord gee vir elkeen wat na hom toe wil kom. Hierdie uitnodiging is daar nie net vir 'n sekere groep mense nie, maar vir elkeen wat bereid is om na die Here toe te kom, elkeen wat sy afhanklikheid van die Here erken en sy nood aan die Here erken en dan so na die Here toe vlug dan ook. En net so vandag vir u ook. U weet, en daar is iets sekerlik in hierdie uitnodiging wat die Here kom gee, waarop ons moet ag gee. Die eerste wat ons moet opmerk is, dis 'n geseënde dienswerk wat ons aan die Here kan doen. Want wanneer die Here sê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele. U sien, dit is dat ons van die Here kom neem en die Here versterk word, deur die Here bekwam gemaak word om ons dienswerk vir die Here te doen. Natuurlik in hierdie lewe is daar 'n juk wat ons moet opneem. Elke huis het sy kruis en net so het elke Christen sekerlik hierdie juk wat ons moet dra en ons moet saamtrek daarin sodat die evangelie waar na vore kan gaan, dat die werk van die Here vooruit mag beweeg en daarom moet ons dienswerk dan ook so doen. Wat is dit wat ons moet doen, liewe vriende? Dit sê vir ons in die eerste deel van die vers: Neem my juk op julle en leer van my. Hierdie twee dinge: neem die juk van die Here op en leer van die Here. So, liewe vriende, wanneer ons as kinders van die Here in ons lewe in die Here gevind het en ons gewas is in die bloed van die Here, kom ons op daardie plek dat ons 'n verantwoordelikheid het om die evangelie te versprei, uit te dra deur ons lewe, deur ons woorde. En soms word dit nie goed aanvaar nie, maar hierdie juk moet ons neem en ons moet dit dra. Dit kos tyd, dit kos opoffering en dan sekerlik die ander saak om nie net ons eie kop te volg nie, maar om te leer van die Here. En die wonderlikheid dat ons moet leer van die Here is juis in die voorbeeld wat ons sien wat die Here Jesus kom stel. Die Here sê nie dat ons enige ander mens moet navolg nie, maar juis hom, want hy sê daar, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En dis hoe die werk van die Here sekerlik gedoen moet word, in hierdie regte gesindheid, in hierdie gesindheid om te weet dat ons nie in hoogmoedigheid dit sou doen nie, ons doen dit nie uit 'n verhewe posisie nie, ons doen dit doodeenvoudig omdat die Here ons genadig was en die Here ons siele gered het. Daarom sal ons sagmoedig wees, daarom sal ons nederig van hart wees. En liewe vriende, want dis die Here wat ons bekwaam maak, dis nie asof ons iets wonderlik doen nie. Dan is daar 'n wonderlike belofte wat daarmee saamgaan in hierdie teksvers en ons kan sekerlik weet dat wanneer ons die voorwaardes nakom in die Bybel, sal die belofte deel van ons lewe word. En die belofte is die laaste deel wat sê, en julle sal rus vind vir julle siele. Hoeveel mense is daar wat vandag, kinders van die Here, wat rondhardloop en nie weet hoe om grond te vat nie, en daar's net nie rus nie. Liewe vriende, doen die werk van die Here op God se weg, op God se manier, en ons sal rus vind vir ons siele. Die Here sal ons verkoop, hy sal ons versterk, hy sal ons opbou, en hy sal ons sekerlik aanspoor dan ook. Wil u nie vandag opnuut kom en daardie juk van die Here kom opneem, en al hierdie ander laste wat die duiwel op u lê, neerlê, en die juk van die Here opneem, van hom kom leer, en u kom vind rus in die Here Jesus. Kom ons bid dan saam. Ons dierbare Here, dankie dat u ons genadig en barmhartig is, en dankie dat ons hierdie juk kan opneem tot eer van u naam. Amen.